Enige laaste woorde voor ons afsluit? Ja, nee, ik wil eerst eens willen danken zeggen voor jou en het team, Jonty, en jullie wat uitgekomen en wat ook de community zelf, wat als elkaar kan helpen, zo bouwen. Ik denk, we allemaal net één doel, wat we gedacht hebben, een gaande oors, eigenlijk een community, als een peaceful community, lekker samen zijn, goede harmonie in onze community, dat zijn families en zo aan. En ik was dankbaar voor jullie bijdrage in ons leven om die project makkelijker te maken. En dan, ten laatste wil ik zeggen, daar is moeilijk iemand wat vanavond of een dag sukkel met uitdagings. Je hebt misschien veel iets opgesteld. Nee? Als ik kortelijks kan schrift inbrengen. Handelingen 27 zei Paulus was op pad van Rome, van Caesarea af naar Rome toe. Maar along the way, tussen die twee punten, het daar storm oor zijn leven uitgebreid. You know? So dat het hulle op het stadium gevoel het, hulle gaan hulle lewens verloor. Maar die Bijbel sê, die engel het aan Paulus gesê, niemand van julle sal sterwe nie. En as ek kyk in hierdie jaar, ons het miskien Januarie planne gemaakt vir Desember. Tussen Januarie en Desember het dat goed gebeur, storms het oor ons lewens losgebars. En soms het ons gevoel om touw op te gooien, moed in te gee, maar ek wil weer encourage, moenie touw opgooi nie. Hy wat die werk in ons begint het, is in staat om die werk in ons te voleindig. Hou dit vast aan die Here, hou moed, moenie jou droom verloor nie, moenie jou purpose verloor nie, moenie luister na negativity nie, want baie mense het vir ons gesê, julle sal dit nie kan doen nie, julle gaan nie kan doen nie, en die Here het vir ons bewys, met hom in ons bootjie, is dit possible. So, ten slotte, hou vast aan jou droom wat jy het, en nou moenie dit laat gaan nie, moenie dat die storm jou daarvan af wegkry nie, maar weet, jy moet nog by jou destination, uitkom die Here seën u. Baie dankie, Pastor. Amen. Yes, sir. Thanks, man, guys.